Hi, ek hoop dit gaan met jou goed. Welkom hierso by ons Inspireer Oordenkings. Ons gesels hierdie week oor meer en beter. Wat kan ek en jy as gelowiges doen meer en beter om seker te maak dat, ek wil amper sê, dat ons meer afgerond is, dat ons meer vol is van Christus, dat ons meer en beter leef soos wat hy vir my en vir jou beplan het? En op 'n einde van die dag, hoe kan ek en jy beter diensknegte wees vir hom? Nou ons begin vandag daarso in 1 Johannes hoofstuk 4 vers 7 en 8. Ek lees saam met jou. Hy sê: "My liewe vriende, laat ons aanhou om mekaar lief te hê, want liefde kom van God af. Aan liefde ken 'n mens die kinders van God uit, want hulle ken hom goed. God is liefde. Iemand wat nie liefhet nie, weet niks van God nie." Het is vir my interessant dat hy sê ons moet aanhou om mense lief te hê. Want dit is soms moeilik, né? Is maklik om iemand lief te hê as hulle, ek wil amper sê, dans na ons pype of as ons beleef dat hulle het ons ook lief of hulle is vir ons goed of ons kry, ek wil amper sê, ons kry iets uit die deal uit. Maar dan herinner hy ons, hy sê hou aan om vir mense lief te wees. Soms moet ek en jy net aanhou. Daai persoon wat jou kwaad gemaak het, die persoon wat jou teleurgestel het, dalk is dit 'n kollega, 'n familielid, dis dalk iemand wat iets by jou geleen het en nie teruggegee het nie. Dalk is dit iemand wat jy voel jou onreg aangedoen het. Kan ek en jy aanhou om hulle lief te hê? Soms maak mense ons seer en ons mag kwaad word, ons mag teleurgesteld wees, ons mag voel wat ons voel. Maar die beroep op ons is op die einde van die dag dat ons sal aanhou lief hê. Kan ek en jy aanhou om mense lief te hê? En ek dink dis die eerste plek waar ons kan verbeter. Dis waar ek kan verbeter. Ek kan aanhou om mense lief te hê. En die liefde wat ek mense gee, kom van Christus af. So dit is nie uit myself uit nie, maar dit is afkomstig van hom en daarom kan ek aanhou om mense lief te hê. Soos wat hy aanhou om my lief te hê wanneer ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek hom teleurstel, Christus nou, wanneer ek hom te nakom, wanneer ek hom dalk ook in my lewe verloon of ver van hom af is, dan hou hy aan om my lief te hê. Kan ek en jy aanhou om mense lief te hê? Kan ons verbeter in dit? Kan ons beter doen in daai area? Ek hoop dit is jou storie vandag. Hoop jy het 'n awesome dag terwyl ons mense liefhet met die bonatuurlike liefde wat ons van Christus ontvang. Sien jou môre. Totsiens.